Mense, maar die hare, die Harriets, lyk hem te lekker vandag. Hallo allemaal, welkom terug naar mijn kanaal. Mijn naam is Eleanor Jadot en op hierdie kanaal praat ons gerus oor natuurlijke hare, skoonheid, grimering, al sulke dinge. En vandag gaan ons specifiek gesels oor hierdie wash and go. Dis reg, ek gaan vir julle wys hoe ek gaan van 'n bietjie so lyk tot hierdie glam krulle wat vol lewe en definisie en volume is. Maar daar is een ding van vandag se video wat 'n bietjie anders is as gewoonlik. En dis reg, vandag se video is in Afrikaans. Ja man, vanoggend toe gaan ek op my Instagram en ek vraag toe vir my followers, het julle dalk miskien voorstelle vir 'n video wat ek vandag kan maak wat net 'n bietjie anders is, net iets vir 'n bietjie pret. En toe kom Bonita op in my DMs en sê vir my, Eleanor, jy is Suid-Afrikaans, jy praat Afrikaans, hoekom doen jy nie 'n wash and go video in Afrikaans nie? Ek het onmiddellik gedink dit is 'n briljante idee, want nie baie mense besef, alhoewel ek in Engeland woon, is ek eintlik Suid-Afrikaans en is my moedertaal Afrikaans. But I have to apologize to all my viewers and to anyone who's watching this who does not understand Afrikaans. But I just thought this was a really cool idea, and when one of my followers suggested this, I had to run with it. As julle van die video hou, maak asseblief seker dat jy dit met iemand deel. Al is dit nie met iemand wat noodwendig into natural hair and wash and goes is nie. Maar miskien net om Afrikaans van 'n verskillende perspektief af te hoor. Ek is natuurlik Suid-Afrikaans, maar ek is woonagtig in Engeland. Die rede hoekom ek in Engeland is want ek het hiernatoe getrek vir liefde. Ja, my man is Engels, so dis hoekom ek nou hier is. Maar ek gaan nou op praat en kom ons gaan in met die video. Okay mense, so ek het klaar my hare gewas en terwyl ek bietjie grimering aangesit het, het ek my hare in 'n net in 'n klein bolletjie gesit net om dit alles by mekaar te hou en laat dit nie weer alles op mekaar optangle nie. So ek gaan dit nou uit die ponystaart houer uithaal. En omdat my hare 'n klein bietjie droog geraak het hiervoor, gaan ek dit nou net 'n bietjie spuit met water. Hier is net water in die bottel, niks anders nie. So ons wil dit net 'n bietjie nat maak. Want het is baie belangrijk as jy 'n wash and go doen, dat jy dit op nat hare doen. Want anders as jy dit op hare doen wat klaar begin het droog geraak het, gaan jy nie sulke perfekte en jou optimum resultate kry nie. En as ek sê nat, bedoel ek jy wil dit lekker soak in die water. So spuit dit goed af. En ek dink ons is nou daar. Okay, so die manier waarop ek daarvan hou om my wash and goes te doen is gewoonlik met 'n leave-in conditioner en dan 'n gel soos 'n curling jelly en dan 'n room soos 'n buttercream. So die drie produkte wat ek vandag gaan gebruik is Shea Moisture Jamaican Black Castor Oil Strengthener and Restore Leave-in Conditioner, en dit is een van my gunsteling leave-in conditioners. En dan vir my curling jelly of my gel gaan ons gebruik die curling jelly van As I Am Naturally. Dit is ook een van my gunsteling gels om my krulle lekker te laat set en om seker te maak dat ek geen frizz het nie. En dan vir my botter, wat seker gaan maak dat ek al die moisture kind of insluit en inlok in my hare, gaan ek die moisture butter gebruik van Camille Rose Naturals en die naam is die Curlade Moisture Butter. Ek is mal hieroor. Okay mense, so ek moet eintlik bieg. Alhoewel Afrikaans my eerste taal is, is dit nogal vir my baie vreemd om nou hierdie video in Afrikaans te maak, want ek woon eintlik in Engeland en ek kry baie min kans om lekker gesprekke te voer in Afrikaans. So elke nou en dan moet ek na die woordeskat kyk op my foon vir 'n Engelse Afrikaanse vertaling. En dit is nogal weird vir my, want mense dink Afrikaans is my eerste taal, dit behoort, alles behoort maklik te kom na my. Maar ek doen nooit enige van die goed in Afrikaans nie, man. En so challenging soos wat ek dit nou vind, is dit nogal heel lekker. Okay, so wat ek nou doen is, ek werk net die produk in my hare in. En jy sal vind as jou hare nat is en jy werk die conditioner in, dit gaan net die moisture lekker inlok, soos ek vroeger gesê het. Sommige mense hou daarvan om hulle leave-in conditioners op hulle hare te sit wanneer dit damp is. Maar soos ek gesê het, vir my werk dit baie beter as my hare sopnat is. En jy kan al klaar die verskil sien
dis in die kant waar ek nog die product ingewerk het nie, en hierdie kant waar die product nou al lekker ingewerk is. Kom en zoom dit gou 'n bietjie in. Ok, en kyk hoe lyk dit man. Een van die technieken wat ek nou eindelijk onlangs geleer het, die naam is squish to condition. So wat dit beteken is, jy squish die conditioner in. En het lyk soos dit. Jy squish dit in. En dit gaan seker maak dat die conditioner sommer lekker ingewerk word in jou krulle. En hoe meer vog en moisture jy daarin kry, hoe beter gaan jou eindresultaat wees. En meisies met krullerige hare wil gewoonlik hê dat hulle eindresultaat mooi krulle is, wat defined is en sommer you know, lekker glansig is, vol moisture, geen frizz. Ongelukkig moet ons krulmeisies maar saamleef met frizzy hare, dat kom maar part en parcel met krullerige hare. Maar ons doen wat ons kan om dit te vermy. So werk het sommer lekker in en dan gaan ons nou aan beweeg en dan gaan ons dieselfde aan die linkerkant doen. En jy sal sien, as jy jou hare gedeep condition en gedetangle het in die badkamer, nou terwyl jy nog jou hare gewas het, gaan jy sien dat het baie makkeliker gaan wees om jou leave-in conditioner in te werk op die stadium. Want jou hare is klaar gedetangle, so jy het geen klutsies, kletsies, knots, niks van so'n aard nie. En dan werk jy dit net lekker in. En maak seker dat jy by hierdie agterste hare kom. En jy wil seker maak dat jy jou edges ook kry, want daai deel moet ook gemoisturise word. Ok, so nou beweeg ons aan na die tweede stap, en ek dink in plaas van om die curling jelly tweede te gebruik, gaan ek eindelijk ingaan met my Curlade Moisture Butter van Camille Rose. Ek gaan dit tweede gebruik, omrede as ek die botter nou op my leave-in conditioner gaan leie, gaan het seker maak dat ek die vog lekker intrap. Mense, ek sit actually met my Afrikaans, Engels-Afrikaans woordeboek op die foon, want ek weet nie wat die terme in Afrikaans dit is nie. Sluit in die vog is lock in the moisture. Ek moes dit nou net opsoek. Lock in the moisture. Sluit in die vog. Nou weet ek. Ok, soos wat ek gesê het, ons gaan nou in met Camille Rose. En dit is een lekker dik botter, man. Kyk hier so. Kyk hoe lekker dik is dit. Ek gaan nie te veel van dit gebruik nie, maar hoe meer product jy op jou hare gebruik, hoe meer zwaarder raak dit met product. En as dit te zwaar is, neem het langer om droog te raak. En as gevolg daarvan dat dit te zwaar is, gaan dit ook veel moeiliker wees om volume in jou hare te kry. So die geheim is om net genoeg product te gebruik, om jou hare al die volume, al die definisie te gee, maar jy wil dit nie te zwaar maak nie. Anders gaan jy lewelose plat hare hê. En my hare is klaar baie fyn. So ek sukkel maar nou en dan om volume in te kry. Ok. En jy wil ook seker maak dat jy hierdie vog lekker inwerk aan die punte van jou hare. Jou punte is die oudste deel van jou hare. So dit gaan maar swaar met die punte somtijds jy om dit sukkel. So ons doen alles om al die moisture, al die vog in te hou. Dis sy. Ok, ons is nou recht vir die derde stap, en vir die derde stap gaan ons gebruik As I Am Curling Jelly, dit is a Coil & Curl Definer, dit lyk soos dit. Dit is, vragtie waar, een van my gunsteling krulprodukte, en ek gaan nie te veel gebruik nie. So ek wil nie hê dat my hare swaar uit moet kom nie. Ek wil dit net een lekker krul definisie gee, die krulle moet pop, dit moet lekker pop. En mense het verskillende technieke wat hulle gebruik om die producte in hulle hare te kry, maar dis die techniek wat gewoonlik vir my baie goed werk. Ek kan my vingers lekker deur my krulle trek, want ek het klaar gedetangle in die stort vroeër. Ek het die kant. So die techniek wat ek nou volg, sy naam is raking, want jy reik jou vingers deur jou hare, en het help om die produk lekker deur te trek. En ek hou daarvan om dit net vir so 'n minuut of twee te doen. Hierdie kant. En die rede vir dit is, want het help met die definisie. Dit help om jou krul definisie op 'n hoër vlak te kry. En dit is ongeag van hoe los of styf jou krul tipe is.
hoe meer jy die product lekker inwerk, hoe beter gaan jou resultate wees. Gebaseer op jou krultype. Net iets om in gedagte te hou. Sjoe mense, maar my hare voel nou so lekker! Oké, so nou dat ek tevrede is dat ek genoeg product in my hare het, gaan ek nou aanbeweeg en ek gaan my hare diffuse. Dit is 'n stap wat jy nie hoef te volg nie, maar ek hou daarvan. Ek vind as ek my hare diffuse, pop my krulle lekker en dit, ek weet nie, dit lyk net baie lekkerder vir my. Maar jy hoef dit glad nie te doen nie. Jy kan jou hare net laat droog raak met gewone lig. So ek gaan dit gou diffuse en dan gaan ek terugkom wanneer my hare droog is. Oké, mense, my hare is nou droog en ek moet sê, dit voel heeltemal sag, dit voel bevochtig, dit voel net lekker om aan te vat, geen droogheid nie, soos ek gesê het, net lekker sag, ek wil net my vingers hier in my hare inkry, maar dit is baie sleg, ons krulmeisies moet dit nie doen nie, want anders veroorsaak jy net nog fris, maar ek moet sê, ek is baie tevrede met die eindresultaat. Natuurlijk hou ek daarvan om dit nog een stap verder te neem. Ek wil nog volume hierin werk en gewoonlik sal ek my Afropiek gebruik, maar op die oomblik kan ek dit nie kry nie. So ek gaan hierdie kam gebruik en ons gaan sien hoe dit werk. Maar gewoonlik, jy gaan jou Afropiek vat en jy gaan dit net hier by die roots in werk en jy gaan jou roots oplig en jy sal sien as jy dit doen, gaan jy nog volume in jou hare in werk. Die fyn kammetjies kan ongelukkig nou nie so diep ingaan nie, maar wat ons wel kan doen is, neem jou vingers, as jy nie een afropiek het nie, en werk het net so by jou roots, en lig die hare by die roots, en draai jou kop onderste bo, soos dit, en dan werk jy dit so ook in. En dan lig jy jou roots hier ook. En maak seker dat jy jou roots agter oog lig, want jy wil oral volume in hê. Soos ek gesê het, gewoonlik sal ek dit met my Afropiek doen, maar omdat ek dit nou nie kan kry nie, is dit 'n kombinasie van my vingers en hierdie kam met die din kammetjies. Maar ek moet sê, dit werk nogal heel oral. Ok, so nou skud ons nou die hare lekker los, skud dit uit, laat dit val soos dit wil val. Vir 'n bietjie glans gaan ek 'n bietjie olie aansit. Dis 'n mengsel van olyfolie en amandelolie. So ek gaan dit 'n klein bietjie aansit en ek gaan veral konsentreer op die punte. Soos ek vroeër gesê het, dis die oudste deel van jou hare en jy wil seker maak dat daai deel die meeste liefde kry, die meeste vog. En mense, ek moet net om verskoning vra as ek dit vroeër genoem het, ek kan dit nie nou onthou nie. Maar die rede hoekom ek so sukkel met my Afrikaans vandag is, want ek praat nie elke dag Afrikaans nie. Ja, ek praat baie min Afrikaans. Ek praat net Afrikaans op Skype met my familie in Suid-Afrika. En ek praat 'n bietjie Afrikaans met my twee jong seuns, want ek wil hê hulle moet Afrikaans kan verstaan en Afrikaans kan praat wanneer hulle terug gaan Suid-Afrika toe. Maar dis omtrent alles. So, ek het redig gedink my Afrikaans gaan makkeliker kom op video, maar ek vind dat ek nogal lekker hard moet konsentreer. Ok. Ek dink, ek is nou tevrede. En dit, lieve mense, is nou uiteindelik my finale look. En ek moet sê, ek is baie geïmpressed. My hare voel so sag en so heerlik. Sjoe, dit is lig, dit het volume, dit voel glad nie swaar nie, dit waai lekker wanneer ek my kop so swaai. Ek het nog nooit hierdie drie produkte saam gebruik nie. Natuurlijk, ek het al drie producte al gebruik, maar nog nooit as 'n kombinasie nie. Ek moet sê, die wash and go is een van my gunsteling wash and go's wat ek nog in 'n baie lang tyd gedoen het. Die feit dat ek het vandag in Afrikaans gedoen het, bietjie moeilike gaan tye, maar ek het myself impressed. So, dankie dat julle gekyk het tot aan die einde van die video. Ek waardeer dit baie. Ek waardeer vir jou en vir jou en vir jou en vir elkeen van julle wat gekyk het. As julle nog video's in Afrikaans wil sien, laat my weet, ek sal dit gerus doen, net omdat julle my mooi vra. Maar as jy van die video gehou het, klik asseblief daai like knopie. Lewer 'n bietjie kommentaar hieronder in die kommentaar seksie en laat my weet wat jy dink van die haarstyl of van die Afrikaanse video. Subscribe as jy nog nie gesubscribe
het nie. En maak ook seker dat jy vir my uitcheck op Instagram. Ek is Eleanor Jadot op Instagram. Natuurlik praat ons daar nog oor natuurlike hare, skoonheid, grimering, al sulke goed. En dankie weer eens dat jy hierdie hele video gekyk het. Ek is baie dankbaar. En sien jou in my volgende video. Bye!